vertellen allemaal. Welkom bij nog een episode van die podcast. Ik hoop dat jullie allemaal survived hebben nog die fucking lockdown kak. Ik weet het maar tos voor ons allemaal, maar dat is ongelukkig niks wat ons aan kan doen. Maar ja, welkom bij nog een episode. Ik heb op jullie episode met Paul Talkie gepraat. Dus Bras wat ik al lang ken. Behalve ik Charlie, het was de eerste keer dat ik om het deed. Maar dit is zo met Nico, Alan en Charlie. En ons het net lekker gechat, ons het bier gedrink, ons het er klomp goed gepraat. So ek hoop julle enjoy die episode so baie soos wat ek het. As die audio van hierdie bietjie kak klink, sorry, ek het my mic by die fucking huis vergeet. So ek het die kort soos sommer deur my phone. So hopelik klink het nie te tos nie. En ja, ek hoop julle enjoy het en sterkte met die rest van die lockdown. Hopelik klink het binnenkort goeie nuus. Maar ja, sterkte allemaal, enjoy. Huis. Ja, en iemand het mij na die dag ook gevraagd wie is die band dat ik gebruik voor die intro. En dit is mijn giftige chommies van Sesling. So gaan check hulle ook uit, dit is Tosquai. So ek het hulle gevraagd wat ek kan gebruik. En toen dacht ik dat ik alleen een beetje credit heb. Dank ik het nog twee keer gebruik. En ek het hulle nog geen credit gegeven voor nie. Of ek tag hulle tenminste als ik een goed release. Dat is daarom niet zo erg asshole nie, maar ja, dus als jullie gewonnen hebben, want iemand heeft me gevraagd, dus zeg ik nu, het is een zeslingse song. So, we gaan checken ook zomaar uit en gaan geel een beetje liefde. Cheers! Maar soos ja, want met die hele fucking lockdown, even, ek het gelukkig gewerk deur die hele lockdown. Ek ook. So vir my was het alright, ek het daarom nog steeds half een routine gehad, maar ek moet sê dat dit depressing geword. Soos as ek werk toe gaan, dan fucking, is daar nie een kar op die highway nie, en sulke goed is, my fucking verjaarsdag was soos in die hard lockdown, in die 29ste maart. Wat het jy gedoen vir burger? Ons het maar net hier gebraai, ons kon nie eindelijk veel doen nie. Nee, maar is een lekker naweek. Wat se level was jou verjaarsdag? Kon die mense oor nooit liefst? Nee, dit was fucking, lockdown het toe net begin, die lockdown het hoeveelste maart begin? 27ste. Ja, en ek in die 29ste jaar, toe was allemaal nog fucking strijd. En nog baie drank, nog baie drank. Ek het daar een bier gehad, so gelukkig kon ek lekker keier, en ons het toe lekker burgers en kak gemaakt en goed. So dit was lekker, maar dit is nog steeds tos, want jy kon nie socialize en ek weet nie, die hele lockdown het my nogal bietjie fucking depressief gemaakt, maar ek het maar try, soos even met my podcast en gedis, ons het so paar Zoom getry en ek het, ek denk ek het so 3 podcasts oor Zoom gedoen, maar dit is nie vir my dieselfde, so, om eerlijk te weet, ek het nie eens geweet fucking Zoom bestaan voor die lockdown nie. Ek het ook baie mense wat nie geweet. Dit is baie mense dat self vinnig geëdukeerd. Ja, al toe is allemaal fucking op Zoom. Ja, maar, maar ek het geweet. En dit is een great thing, ek denk dit is een great thing. Ek het geweet. Ek nog eens net Skype, ek het nie geweet jy krij. Daar is een ander ding wat jy ook kan gebruik, een platform is Microsoft Teams. Hoe is het? Hy werk vir my, ek gebruik hom. En jy kan baie mense op die call hee, jy kan soos 20 tot 25 mense op die call hee. Is dit amper soos die Google? Ons het nou ene, nee, dit is Microsoft sinne. O, is dit die, hulle noem het, jy kan die app download op jou iPad. Yes. En dan kry jy net jy sit vir jou login details in en dan, jy kan dan my argument sê, kan jy my invite, maar Nico moet op Microsoft Teams, so Charlie moet op Microsoft Teams kry, dat jy kan chat. Is maar net nog, en jy e-mail een link, jy e-mail vir iemand net soos een meeting request, dat is eigenlijk nog gesê, dat is het makkelijkste. Enig iemand wat nie as Teams het nie, stuur net vir die link op die meeting request. En as hulle op een klik, dan join hulle met my. Maar Zoom is ook basically so, is het? Maar het is nie soos House Party ook nie. Ja, House Party, dis nie wat ek wou sê. Maar Microsoft Teams werk het soveel makkeliker, want jy klik net op die link, en dis nie van hy wacht nog soos Zoom partij keer kan doen. Hierdie, gaan vir jou dadelijk deur. En ons het elke vir op die werk, met ons soos 150 mense op een call wees, en Microsoft Teams doen dat. Goeie fok, maar is dit nie een freak show met allemaal wat oor mekaar praat en goed nie? Hy het een optie waar jy jou hand kan opsteek. As jy wil sê.
Maar dit is actually cool, wat oor Zoom fucking praat allemaal net aan elkaar en dan switch die camera's en goed as. Dit is een freak show, want soos ek gesê het, ek het getry, ek het drie podcasts, ek was fucking stil geweest hier in lockdown. Maar ja, dit is een freak show, want die mense, ek kan nie mis. Soos ek luister baie beter so, maar ek praat nie. Human interaction nie. Is maar net anders. Exactly. Ek hoor daai emosie. En soos, jy vloei van mekaar af en soeke goeders. Ja. Dit is baie waar, mense raai. My werk is heavy client interaction. Ja. En nou, die level 5, die eerste twee weke was vir my wild. Dit was my nature. Die eerste twee weke was actually vir my die makkelijkste geweest, want ek het rarig, ek het gevoel, okay, fine. Dit was die eerste 21 dae. Ja, gelukkig. Ja, mense het gedink, het gaan net 21 dae wees. Ek is soos, ja, maar ek dink, dit is hoe ons gevoel het, my nie. Ek het die eerste twee weke, en ek het gekeien. Ja, want de mensen daarom... Lekker my ding gedoen, jy kon bij actie... Ek denk ek het baie shit besef na die twee weke, is die feit dat jy kan... Het is baie belangrijk om in jou eie tyd in te invest. Verstaan, maar dit is wat... Wat doen jy met jou vrye tyd gewoon? Verstaan, jy kuier soms met vriende, maar ding is, jy krij nooit actie die klein goeikies wat jy actie gedoen wil krij nie. Ek sê, ja, dit is... Al die goed wat jy moet opknap, wat jy mag doen, want jy nie fucking kies in die... Ja, exactly, maar nie, nou is het soos ok, fine, jy kan aan een klein goeikies doen wat jou leven ook gaan baat, en... Ja. Het is goed, ek nie, ek kan het besef, en het is een goeie ding om in jouself te invest. Ja. Wat ek het gesien, jy het soos, of by, heel wat musicians het die soos Facebook Live ding gedoen, ek het een paar van jou nog gecheck, ek was nogal kwaai, maar die ding is, ek weet nie of jy dit ook gevind het soos op Facebook en goed nie, maar soos... Dinge is nou baie, soos even al is allemaal die hele dag op fucking Facebook en soos social media en goed, is eindelijk al stiller nou. In die mate, ja, ek stem saam. Want soos, het al depends, kijk, het is soos bezig. Ja. As jy kijk, fame.org, die Facebook page, die brand van fame. Ja. Nou, hulle stuur elke dag, stuur hulle mos, soos, jy moet actually... Soos die analytics en soos... Nee, jy moet hulle page gaan like, hulle stuur elke dag van die gig guide van die dag van live performances, live streamings. En dan begin het al 9 die ochtend tot 10 die avond, you know? En soos, ek dink, baie mense het begin uitfigure en begin besef, daar is ander maniere om live te kan stream en nieuwe technieks gekry. Want, soos ek dink rarig nie, as jy live speel vir een camera en die camera se microfoon gebruik, denk ek nie, jy gaan actually die true sound record, jy moet venue speel, jy moet venue speel voor paar ouds, at least. Mens het nie die gevoel wat jy het soos by een live show nie, want soos ek het opgetel met, van my ander, nie vrienden nie, maar soos, mense som met werk podcast gedoen wat in die Kaap is en soke goed, ons het maar mekaar so podcast gedoen en soke goed. Maar toe sien ek, ons allemaal sy nummers is meer af, maar is snaaks, want allemaal is by die huis. Maar is omdat allemaal gewinlik by die werk jou goed luister en soke goed is. En soos, dit is net weird, want jy denk, omdat allemaal by die huis is, hulle het nou al die tyd en goed is, so jy sal denk, jou nummers sal bykie beter doen. Maar nou, ek weet nie, ek verstaan dit nie. Het het afgekom, prachtig. Ja. Soos, ek het gecheck na baie mense se views en goed is, wat ook podcast doen en goed is. Toe sien ek, soos, allemaal sy nommers het maar kak geraak, soos during die lockdown, en dit is my weird. Mense gedink dat het sal meer opgaan, want meer mense is by die huis en die hele dag op hulle foon. Allemaal op hulle foon die hele tijd, ja. Ja, maar meanwhile het afgegaan, soos, at least nou begin, of nie begin nie, maar, goed is een bykie normalerig, nou al, nie, eindelijk nie, maar, ons probeer, maar soos, ek het maar net besluit... Ons kan nog steeds die grete koop. Ja. Wow. Want soos, ek het nou maar net besluit, ek gaan net aanhou, fucking, ek weet, want soos, ek persoonlijk, die hele lockdown, het op een stuk fucking heavy depressed geraak, en soos goed is, ek was soos lis, vir fuck all. Cabin fever. Ja, bro, dit was soos, jy wil net, en even al het ek gaan werk, het was nog steeds soos, dan kom ek by die werk, en het is al vier mense, wat saam met my daar moet wees, en dan is ons allemaal in fucking maskers en kak, yes. Maar sê, het jy so met jou chick, in lockdown spandeer at least? Ja, ja, at least ons sammy so, ja. Dit, ja. Ek en hy ben in een kak klein plekje, en ek denk, as ons al eerste maand in die lockdown sammy in die plekje moest gewees het,
Ja, dit heb ik waarschijnlijk ook al opgevolgd. Ik dacht dat daarom niet dit nie, maar ik denk was dit, dit je moet het zien om het te beleven hoe klein dit is. Ik denk dat het meesterstuk van muziek uitgekomen. Ja, dat dit is ook al gebeurd, maar... So ja. Oudie, maar ek wil net gaan intuip wat jy nou gesê het van, ek dink daar's baie mense wat depressief geraak het soos dit, nê? Ja. In die lockdown, maar ek moet sê iets wat my gehelp het, is die feit dat het was nie net ek, dit was almal wat in daai situasie is. Ja. Daar is nogal se reaksie, dit is actually a common feeling om te weet, like, ons, dit is nie jy wat struggle, ons is me, ja. Is everybody that's been infected. Want dit is allemaal is, maar nie een van ons fucking like het nie. En ek meen, ek is een moersuis van mense, ek love mense die hele tijd. Baie mense. En sikker goed is, en dit is erg hou, soos om te weet, jy kan nie net fucking iemand, as jy gaan na iemand rijden met jou fucking kar wegsteek en bak en al soke kak. Jy moet kan wees nie, ek het een slippie vir fucking, ek het my skrousings gekoop. Ek is op bad. Ek het gewacht vir hulle man, jy weet al het al voor by ons. Ek het gewacht vir hulle, as jy wil uitrij, maar... Ja. Ek het straks genoeg ook letterlijk nog een ruitblok gekregen, so ek weet nie. Oké, okay, maar ja, dan gaan nie te, ek gaan te veel kak praat van. Ja, ja. Maar soos, hoe lang, ek het geweet jy speel gitaar, maar hoe lang het julle nou al, soos wanneer het julle begin, besluit, kom ons gooi. Ek was 12 jaar oud gewees, het was 2000 gewees. Het is een jaar wat ons albei saam begin speel. O, het julle saam begin gitaar? Ja, ons het ons self begin leer en shit uit. Jy al by mekaar maar afgekyk en... O, dit is kwaai. Ek het gedacht, dalk het soos een van julle voor... Want ek weet julle altijd speel nog altijd... Julle speel ook al tos lang. Julle speel langer as wat ek... Oké, ek speel nie dat ek fucking hard was gespeel, maar... Maar dude, jy speel ook al kak lang, nee? Ja, dit is fuck, as die mens nou achterkom hoe oud jy eindelijk al is, jare, ek wil nie meer, John. Ek fucking speel tos lang. Ja, hy is weer meer, hey. Yes. Yes, ja, yeah. Voel toch, John. Sies toch, John. Maar ja, soos, jylle, het jylle toe al half begin saam jam en sikke goeders of? Ons het soos shit uitgefigured. Ja, soos die ding is, ek figured soos, ons het meestal op gehoor moest gelees. Ja, ek het ook maar soos. En dan sit soos, okay, fine, ek sit in my kamer en ek jam. Dan sit ek en soos, okay, ek speel iets wat ek hoor. En dan ek kry, jy weet mys hoe werk het, jy kry mys, jy speelt chords en dan kry jy mys een bekende song, of jy kry bekende klankie, weet jy. En is like, okay, fine, you can roll with it. Exactly, ja. En hy was die selfde, en dan sit hy in sy kamer, en dan sit soos, okay, fine. Mooi. Dan, en, daar het niks gemors nie, John. Maar, ek weet nie hoe daar fucking niks gemors nie. Kom ek voor aan wie vraag dan. Was het saam, voordat die band, voordat wat Walthakie was, was ek in een duo. Bergie sonder talent. Ek, dis precies wat ek wou gevraag het, want ek het dit ook gesien. Ja. Dus ek soos, want julle, ek dink julle was eerst dit gewees, en toe het julle Walthakie begin. Ja. Sê mens het Walthakie of Walthakie? Walthakie. Walthakie, oké, kwaai. Maar ek was nie seker hoe om het te sê. Jy moet geweet, wat is Walthakie? Ek weet, dit is wat ek julle wil vraag. Ek weet wat ek wil weet. Ok, as jy op die N4 rijd van Pretoria op Bronkhorstspruit. Ja. Nou letterlijk, as jy van Pretoria af rijd, net voordat jy die tolhek kry tussen, voor Bronkhorstspruit. Bronkhorstspruit tolhek, waar groot. Ja, ja, ja. Net voor jy hom kry, as jy van Pretoria af rijd, dan is daar een behoorkie wat wees. Walthakie, maar dit is met 1A. Maar ja. Walthakie, dit is een klein dorpie. Wow. Maar het julle net gedink, het klink cool, nee, of nee, ken julle die dorpie? Ons het net gedink, het is een befokte naam. Dit is wel, dit is cool, dit is just, ek het nog dalk het julle nou fucking investments in die dorpie, of fucking iets, of al dalk een gig, of wat ook al. Nee, ons het so stage naam, weet jy, nee. Ja, maar dat is kwaai, fuck. Maar hoeveel live shows het julle al gespeeld? Ons is nou, actually, ons is nog bezig met rehearsals, met die recording, van die single, en ons, eerste live streaming nou is die 1 augustus. Wat gaan jullie streaming doen? Yes. Ons doen het sommer die Basking Brews. O ja? Ons speel sommer... Maar ek het gesien jullie, dit is mis die 1 augustus. Ja, ja, ja. Ja, ek het die flyer gesien. Ek gaan 1 in die middag. Ons speel sommer met Rian Jansen van Rensburg, PJ Smith, Piet Vermaak. Ja, en dan Walthakie speel ook. En ja, dit gaan ons eerste performance wees. Kom ons check. En dit gaan bepolk. Maar dit is kwaai, soos gaan jullie allemaal dan van jullie huis afstream of... Of gaan jullie bij een venue weer? Ja, ons het een unnamed venue. Ja, nee, nee, ja. Ja. Ik kan maar zo zeggen. Ja, want jullie gaan de social distance en alles. So, ons is rarig. Nee, ik weet. Ons is betrouwbare mensen. Ik weet mij niet, Koe.
Nee, ek sien jy's fucking reg, papa. En ek meen ons almal is basically 'n meter uit mekaar uit, so ons. Nee, maar ek en jy is Nico. Ons kan ja, Nico's kan maar nader sit. Jy weet, ons en ons het gesanitize en alles voor ons begin het. So ja, ons is daarom sharp. Alles moet skoon. Maar soos dis cool, julle moet laat ek sal dan daai hoe laat ek gesê begin het? In die middag. Ja, fuck, ons moet dit dan share oor ons. Ek gaan dit op my page in getoek. Ja, ons boord volgende week boord ons die single te release, Susie. Ah, cool. Wat julle gerekord? Dit gaat ons maar huis recording. Wow. Ja, hy bestuur jou ingerig. Ja. Mag at least, ek meen, soos, jy het nie, so, dis mis maar meestal akoestiek en... Ja. Ja, is net akoestiek. Ja, akoestiek en dan percussions. Ja, so wat akoestiek chill music, man. Ja, melodic akoestiek. Daar is soveel goed wat jy het kan noem, eintlik. Ja, maar ons wil nie in 'n boksie geplaas word. Ja, maar dis die kak, want dis al, ja, soveel fucking genres. Ons is ook altijd zo geweest, is fucking dis wat het is. Ja, het is feel good akoestiek. En ek denk ook voor die creativiteit proces. As jy moet begin skryf, dan is jy soos Helena sê, jy sê in die boxie van, dis die formule om hierdie te maak nie. Ek, hy en hy bring alles saam in een ding. Ja. En dan, ja, dan hardloop ons met hom en ons, jy weet self hoe dit gaan. Ja, nee, dit is so, ja. Jy hardloop en dan figure hier, hy is daar uit en dan hardloop met hom. Iemand kom met die idee en dan volgens sê, oké, kwaai, dan werk mens van die idee af en add jy, en dan jy, oh fuck, ek het ook nog hierdie, en dan dalk sal dit cool werk en try hulle dit, dus, kwaai, maar en ek moet sê, van al drie se kante af, het daar fucking great shit al. Ja, dit is kwaai. Hoeveel songs het julle nou al? So 8, man. Dit is kwaai, fuck, dit is baie, ja. Ja, paar covers ook tussenin, daar is een medley of twee, van goeders wat ook van ander songs, twee cover songs wat gemix het is in een is, in een ening, en ja. Ja, dit is daar, daar is een, maar is dit, drie originals. Dis nie, wat ons nog werk aan die ander, ons werk dis nie kak, aan, of hoe aan door, dit is kak, het om maar, want, okay, ja, want enige tunes is great, you know. Ja. Dit is nie, hoe kan ek het stel? Soos verstaan, Neil Diamond is fucking great in my oor, maar dit is nie Neil Diamond medley nie, verstaan jy? Ja. Dit is bietjie meer relatable, ek denk aan, hoe kan ek, okay, ons doen hierdie een Red Hot Chili Peppers medley. Wat jy? Dit is Scar Tissue en Dark Necessities. Ja, dat is een gefokte. Ja, nie, hy is baie naai. Dit is twee befokte songs. Ja. Yeah. En ons het om iets anders gemaakt. Ja. Nee, maar dit is kwaai, ja. En dit is, dus raar die ding is, dit is maar net van het, dit is beskryf wie precies ons allemaal is. Want ons allemaal luister die selling fucking tunes. Ons allemaal kry inspiratie is dat het tunes is. You know? Ja, maar soos, hoe, is jy en Nico nou al lang vriende, of hoe? Ja, ons ken mekaar al hele ruk, so paar jaar. Ons het actually hier gepraat, wanneer? Ons het gekyk hoe lang ken ons mekaar. Maar ook maar net deur kuier, nê? Ja, dit was actually begin het soos, like, ons staan op pool gespeel, man. Ja, ons het pool gespeel. Waar het julle pool gaan speel? By Picasso's. Hey, hy is soos. Picasso's is die fucking... Ja. Hy is nog steeds my favorite plek. Ja, waar is nie een beter plek as Picasso's is. Nee, maar Picasso's het nice, is hulle is maandag, saterdag. Is hulle ook pizza op tot 7 uur in die aand. En jy kan deel hulle drank ook bestel. Ja. Maar ek sal definitief kos en goed ook al bestel, want ek like... Imagine, jy krijg soos die lekker Picasso's pizza, en jy bestel een paar kort sal. Ja, wat vir my beter is, is ek sal eerder hulle support is, weet jy, die groot franchises soos McDonald's en fucking Spur. Exactly. Soos, of Panarottis en Romans. Ja, die arme bras. Wel, moet nie die een met die groot dia uitgooi nie, wat ons al 3 keer in 1 week geëet het nie. Ja, fuck. Maar die plek is lekker. Ja, maar dit is... Hulle delivery time is net so, en hulle deliver laat, is die ding. Ja. Hulle weet seker of ons praat, nee. Mr. Delivery. Mr. Delivery. Mr. Delivery. Ja. Oké, maar anyway, om nou terug te kom, toe het... Ek Nico Chevron se goeders begin sien, en ek het gedek van die begin af. Dit was ook voor Voltalkie, Nico gesê ons met bykie, ons wil net bykie gaan speel vir fun in die parkie. Yeah. Ek en Charlie het daar in gemeen. Toet hy gaan. En ons hou daarvan om saam met mekaar een boompie te rooi. Ja. En
Dis hoe ons ook braag geraak het. Jy is ook van die moot af, nee? Ja. Ja, fuck, moot ja, ja. Dood, braag. Ja, oor die reis, ja. Gaan moot of gaan huis? Ja. Ja. Moot braag worldwide, braag. Ja, exactly. Ja, so ek het ook so met hom gespeel in die parkie. En toe voor talkie nou begin, toe sit Balnik in my een middag en hy sê ek moet kom, hy het my preekie, ek moet een liedjie luister en het oefen en het speel. En dit is ook nou, dis nou Suzy wat nou gaan volgende week uitkom. Ja, ja. So toe dis hoe ek nou maar net deel geraak het van die voor talkie. Ja. Maar dis paai, ja, dis lekker. Dis altijd, het jy, speel jy in ander bands ook nou? Of nee. Nee, ek nog altyd, ek het drumlessons gehad lang terug, ek nog altyd as ek een drummer ek van beats. Ja, ja. As ek net kan sien iemand sy kop, gaan het so, ja. Dan is het mos lekker. Ja. Ja. Ek het Zonnemaan wat laatste jaar November was, right? Chevron het mos al gespeel, ja, saam met Sunnewall, hy is deel van Zonnemaan en Kannebaas. Ja, ons is die goed. Ja, Julian het ook saam met ons gewerkt. Ja, hulle het net die production gehad. Ja. Ek ken hom maar net van Facebook al, ek het hom op Facebook, soos ons het baie mutual friends, maar ons het nog net ontmoet nie. O, okay, ja. Maar soos, ja, ek weet, hy reel ook altijd soeke goeders in. Ja, dat is een fucking great. Hy was deel van die feest, dat was fucking goed. Soos hoeveel mense het gedis al gewees? Nee, daar was heel wat people gewees. Zonderland, ek dink al was omtrent so, daar was 300 mense gewees. Ja. Ons het meer gehad het van die venue's kant af, wat hulle nie so rarig, so seer hulle kant gebring het nie. Ja. Maar anders als dit was het great. Dit was so lekker uit my ribbes gebreek. Jy het aardig ribbes gebreek. Ja, maar hy het in een gat in gebliksem uit. Ons loop van die een bar naar die ander bar toe uit. En Alan loop voor. En toe is daar so'n gat gegrauw, maar jy kan nie sien, ons pik donker uit. Maar Alan val so in fetus positie uit, so op sy ribbes. Ja, moet jy weet jy wat die kakse ding, nee, dat is allemaal staan so boe om my leen. Dat is die eerste dag. Ja, dit was misschien die een dag dat jy oorgeslap die volgende huis te gaan. Net die een dag ding. En ek en hy kyk 18 movies in die man, die sondag aand, en ek voor hier wat sit, die pijn trek hier, en ek dacht, nee, dit is my lever, uiteindelik. Ja, ek vond ek op die wat se kant jou lever sit, en ek google dit voor. Hulle saai nou maar fuck in die wit vlag. En ek wil nie vir Nieke sê dat, yes, man, my, verlik sê, ek fucking gaan daai dinsdag, gaan ek nie werken nie. Ja. Ek gaan te dokter, maar ek is te kwaai siek met my maag. Ja. En die dokter voel geers nie, jou maag is ook nie lekker nie, en dan het jy nog dit al. Ja, maar hoor nou, die dokter voel nou op die maag, ek heb my geskies met my maag. Jy met die fucking breek die rib. Nou, hy druk op my maag en hy vang my hier so iwers op die ribbes en ek twitch en ek sê vir hom, ena man. Ja. Rhythm. Ja, en fuck off. Ena man, jy kan nie met die dokter sê, fuck off nie man. Ja. Jy kan met ena man, fuck en nou, hy sê vir my, nou, Ries, ek dink jou ribbes is af, jy moet gegeen vir extra gaan, en toe gaan ek, en toe sê vir my, ja, is af. Eish, ek sê, yes. Maar ja, dit was fucked up. Maar was dit soos gebreek? Ja, so haarlijn kraakje gehad in my rib. Ja. Dit was fucking seer. Hoorde, maar nog iemand het seer, is die Karel wat sy toon ook so fucked up gestamp het als ek dink so. Ek dink so. Want hy is altijd kalfoot, en jy weet hoe seer lyk het as hy toon so opgestamp is, en as al bykie grond. Ja, kijk. Maar dat was nou... Dat was maak ons so. Ja. Dat jy nie laarskool as die kinders hulle toon gestamp het, hy... Ja, hy het so goed. En as jy so op die, as jy so op die concrete vloer so hard op het, en jy skop die toon so in die grond vast, en hy vel hang so af. Maar jylle, en dit het nooit gebeur na laarskool nie. Ja, nooit. Net laarskool het die raai fucking velle, wat so, as jy vir die fucking bonnet lyk nie, wat so... Ek dink jy leer hard genoeg as jy klein is, dat het die weer moet gaan. Jy kan vir Zander Smits onthou, nie? Ja, dit klink bekend. Hy het my toe ons op laarskool was, raai. As ek ons sien, sal ek om het daar. En daar het ons vroeg by die laarskool aangekom het, het ons ons altyd rugby gespeel, of klein sokkerballekie. Ja, ja. Sokker gespeel. Ja. Jy nog, want ek voel golf skop, hy. Skop ek my toon in die grond, op die gras. Toe breek ek my toon, hy. Ja. Toe aangeduur, hy is 2 jaar ouder as ek, hierdie bra. Hy gooi my op sy skouwer. Hy vat my kantoor. Oh, wat een guy. En ek is het soos, ja, dis my fuck die bra, hy het gesien. Thanks, bro. Want ek het een keer in training of fucking, ek kan nie met wat nie, toe maak ek die spier, jy weet die spierkies tussen jou ribbes? Ja, ek het hem ook al sien gewaar, hy is... Toe maak ek dit sien, ek het gedoog my fucking rib, ek het 4 ribs gebrek,
en hulle almal point soos letterlik in my fucking lyf in. Dis hoe dit gevoel het, nê. Ek nog ja, maar toe die rib breek, ja, ja, maar my net is gebreek nie. Ek het net die fucking spier gekneus hier tussen, nê. Dis ook al by die werk. Ek so fucking wit soos daai gitaar of soos jou hoodie. Mense sê vir my, hoor jy, gaan net fucking dokter. Ek sê, want jy kan nie lag nie, jy kan niks doen nie, jy kan nie kak nie. Fuck nie, hoes nie, jy kan nie nies nie. Niks nie. As jy nies, dan fucking pas jy amper uit van die pyn. En dan hulle sê 10 nies is 'n orgasm. It's like, is dit nou uit pas uit? En nies, ek pas uit. Wat is die ding van 10 nies? Wat? Hulle sê as jy 10 keer nies na mekaar, yeah? Dan krijg je orgasm. Nee. Morgen sit ek in die son. Hulle sê stof hier. As jy 10 keer na mekaar nies, is het gelijk aan een orgasm. Dit is wat die myth is. Die wat ek ken al van keer. En ek is soos, ek kom altijd net by 8. Ek. So jy try? Ja, dan my bra. Ek het al getraai my bra, ek het soos go. Ek het al soos, ek moes hierdie chilies of peper. Jy vat die eerband, dan kiel jy jou nie, sê. Ek is hier toch effectieve maniere gekry. Hier my bra, ek was een kind ook geweest. Jy is verveeld in lockdown. Ek was een kind geweest. Was jy een kind geweest, jy het gedoen het. My ding is altijd, as ek my neushaarde getrim het, want fucking nie goed groei, soos fucking strijke hier uit. Dus ek was soos, ek moet my oog haar, nou met die lockdown hier, ek is die meeste wat ek al oog haar, want gewinnig gaan ek het dat hulle het werk. Want as ek alles net los, dan fucking alles connect, ek het te veel haar. Ja, maar bro, ek is ook so, ek het een fucking unibra. Ja, nee, ek moet hom uitsort, jom. En dan die ding is, soos ek krijg tot zwaar haar op my neus. Okay. So ek is geval. Nee, en nou, wat is my punt? Oh, dan trim ek my neushaar. Dan, ek denk van die fijn, obviously blaas jy jou neus dan na die tijd te gaan, dan denk ek van die fijn haarkies bly achter. Sit vast, ja. Jesus, dan fucking krijg jy so 2 ure na die tijd, en dan fucking nie sy 4 keer, maar ek nou nog 10 keer van die sê. Ek ook nie, ek bedoel. Maar ek sal volgende keer een konna aansit en dan hier in die son sit. Star ek het in die son en moet 14 wat ek op my neus druk. Een lijnpeper en dan gaan ek het draai. Ja nee, jy sal paar keer nie so sê een lijnpeper vat. Oh, jou rib is nie gebreek toe jy neergemoed het met die bike? Nee, met die bike, al 2 bikes wat ek afgeskryf het, was ek lakkie. Ek was net, my knie was oop toe my die bike's al afgeskryf? Ja, my eerste was een GSXR 600 en die tweede was een 750. Okay, dit klink groot. Superbike, dit is lekker bike. Nee, een het ek het op jou highway geval. Daar was oor lief iets op die niks gebreek of nie. Nee, die tweede een was erger. Dit, die darms is jou gear aangehaad. Ja, die tweede keer, toe ek eerste keer val, toe my enkele goed sê, maar toe besluit ek, ja, gaan nou met boots kry. Toe ek met boots gery en goed die tweede keer, toe die ouwe stopstrot geskiep, toe die bouw na kom. Bam, bouw die kar, val die kant. Neer sy rib gebreek. Dis gelukkig. Fokko! Ja, niks. Bro, raai jy. My guardian angel het denk ek is in een rolstoel of iets. Maar ek het niks gebreek, ek verbaas het. My hele lijf was stijf die volgende dag, soos, as jy iets geoefen het. Nee, ek kan dink, want ek weet nie, fucking sena rond. Ja, ek dink, jy lichaam tens so op, dat jou spier is so stijf. Ja, adrenaline skop dadelijk en ek dink nie, dat is jy besef jy so vinnig het inskop. Ja, die as jy geval het met die bike, ek dink dis moeilik om het te verduidelik die adrenaline wat inskop. Ek kan dink. Hey, dis toch so vinnig. Jou geval met die bike? Ja. O, raar. Wat ek my learner's license gekry het. Ek weet, jy weet jy het die bike gehad. Scooter. Oké, maar as een scooter. Jy kan net so hard neer bliksel met enige 2 wiele. Jy moes nie toch kijk. Exactly. Jy moes nie net gauw heen by bike, alle. Jy moes nie gesê scooter. Nee, maar wacht, maar toen is nie klaar nie. Jy kon net gesê scooter. Het ek een Honda NSR gehad. Die 125. So toen het ek een moersje upgrade gevat. Ja, 125 is ook nogal badass. Ja, maar dat jy kom ons met ons school toe geruid. Jy kom ons hier oor gegaan. Wow, ja. Nee, ek like bikes, man. Ek en hy het my pa's bike gesteel. Toen ek in matriek was. En hy was in standaard 7 as ek raak om verstaan. En ek sê vir hom nie die dag, die ochend, kom ons gaan skool toe.
En ek gelaai hem af hieronder, waar ook al in die school was hier. Toe laai my af en toe blik sy my neer. Ek my 27 te lang oprui na die ander kant. Toe gaan daar staan jy dan sonder petrol. En dit is 'n verskriklike fucking zwaar bike, bro. Ja, dit was een... Maar bike is best zwaar. Dit was een BMW... 1200 GS. Nee, K1100 RS gewees. Dit was een limited edition... Nee, dat is smart. Ja, dat was die RS. Was die racing... Was dit was 'n meneer fucking bike. Ja, dit is 'n meneer fucking bike, man. En dan maar ek het die bike neersit, nou die fucking speeltjies is elektronies. En as dit is duur vir die parte. En ek sit hom verskriklik rustig neer, maar nou kan ek nie anders nie met daai skus die speeltjie knak, dit maar heel fucking mooi af. Kok. Ek gaan op petrol kan ek die petrol wat my pa gelos het. My pa het eers gewerk in die buiteland of whatever. En ek gaan gooi die petrol in, kry iemand om my te help die bike optel. Ek ry hom op. Ek gaan toe school toe met die ding, om nou die plan te beraam, wat ek gaan doen nie, so en ek weet... Maar jy het geweet, die wel sy onderwijzer met pa. Oe, jy wat! Dit is fucking great. Hoe is jou kind by die school met jou bike? Jezus! So jy was gevolg. Jy was nie eens kans gekry om... Ek kan eers een kakstory spin nie, man. Ja, dit is van hoe dit is, en ek het maar die... My pa was eindelijk kwaar over nie. Ja. Nee, ons het ons punishment gevat. Ons het nog gevat soos een pak gevat en soos een man. Maar nie dat een pak was. Ja, maar jy weet het. Dat was dan nie pak of met een vuist gemoer of iets. Ja, nee. Dit was, waar was mamas met ons gepraat. Ja, maar soos toen my broer op school was, toe reik stond my pa op sy bike. En toe is my broer, ons moet sê 125. Die NSA, nie die scooter nie. Let wel. En ons rijd hier ons daar van US, hulle bly daar by die rode plat, daar pad uit. Ons gaan so draai. Dis die pad wat so Molotto pad toe gaan, daar as jy so hier dit is. Nee, maar dit is voorbij die Molotto pad, jy vat basis Zambesi en jy rijd voorbij Molotto, jy rijd Kalimense kant. Ja, turn hem al voorbij. En ja, jy rijd Kalimense kant. Ek dog is daar waar jy rechts gebruik. En hy rijd achter ons, en ek sit achter op my pa op die bike, dat is so om die draai gaan. Tjers, ek die blikse maak in my pa nie. Uish. Jezus, Arie, jy sê het verder. Nyeeuw. Jy kom het voorbij, en sê ek, ja. Maar dit is so van hun gebeur, dat jy maar net... Ja, maar dit is so van die bike falling, slik adrenaline skop, so. Jy sê, jylle mannen, oké. Ja, dis is, toe, as jy, dis seker, ek obviously mal fucking 100, maar, soos die gevoel is jy skateboard, en jy weet, jy voel, jy gaan nou val, dan sê jy soos al... Jy weet het gaan seer wees, jy weet het gaan seer wees. Jy wacht vir die shot, Ok, maar soos ek sê, obviously 100 keer fucking erger, want dit is op een bike en die bike kan op jou been val en alles ek al goed is, maar... Hoe kom het jy ooit op geskateboard rij? Ek was nooit so goed nie. Maar bro, ek en jy het saam begin, kan jy onthou? Ja, maar jy was tos goed geweest, fuck. Ek was goed op soos die skateboard sit en kyk vir ander mense en... Nee bro, jy was seker goed, jy en Lanzo het al begin skate. Ja, ons het begin... En toos ek het soos, fuck, ek love it, dude, hierdie twee bras wat ek goed ken, fucking skate. Het is ek nog, het is as kids. Ja, jy het nog na ons begin. Maar jy was fucking soos die eerste een wat het gevat het, soos actually, jy en Baba was soos die bestes, of nie, ja, die bestes. Soos met die Waverly crowd, daar by die McDonald's crowd. Dat gaan oor bestes, dat gaan oor, dat gaan lekker wees. Maar jy het ons sponsor gehad en alles. Ja, dat was ons die skate shop gewees in Waverly Plaza. Skate en, nie? Surf and Street, ja. En dit was in 2003 gewees, dit was ek graad 9, stem 7. Ja, hulle het nog ons band ook gesponsor en vir ons op bestek. Toen ek my so sponsor me type gemaakt. O ja? En toe sê hulle sê my wat ek alles moet doen om die sponsor me type recht te kry. Ek sê, fuck, ek doen alles wat hulle sê. Ek sê die sponsor me type en toe sê hulle sê, kijk, cool. Sê hulle sê, sê, dit is gesponsor. Toe hulle my bel sê, dat ons nog huisvoon gehad het. Ja, toe bel hem op jy huisvoon. Maar dit is soos een video ingesloot. Ja, ek het een video. Mens kan nie geloof. Maar ding is die video wat jy moest gemaakt het, is soos dat jy moest een run gedoen het, vir about 2 minute. Sonder dat jy bel. Wat het gedoen? Ek het 2 video's gedoen. Ek het 1 by McDonald's gedoen. Ja. Voor al die shit op is. Ja. Maar ons het soos, ek het, my eerste trick was by die stairs af. En toe het ons een rail gepak. Nou, gaan ek, pamp ek verder, doen die rail. En dan weet ons waar die postbus is by Waverly. Ja, dan sta jy in manual pad. Maar dit is die pavement wat so is. Dan moe is die manual pad, dan kan jy die andere kant af. Ja. En ek die manual pad, wiele kom terug, doen die rail. Nice. En die ander het ek gedoen by
plaaskopieën, like terrein. Ja. Ons het daar gedoen. Ja, man, maar het meisje is boorde gegee, een paar schoenen, kakjes vol hemden en kipsen. Ja. En stickers. En, maar het was dus een local board waarmee het my gesponsor, die shop het my gesponsor, right? Ja. En hulle het my gekeken. Dat was nog, was sy ouse naam gewees? Dat was een boergroot. Ja, ek weet, hy is so blonde haar, maar sy kort haar gewees, hè. Nee, was nie blond, man, dit was brein. Sy krul, sy stuive dik haar, man. O, nee, fuck, wat praat van? Nee, maar dit was so groot ou gewees. Maar hy was taas lang ook gewees. Jock het ook daar gewerk, maar Jock het, ja, Jock. Maar Jock het ons met Mimas gemaakt. Ja, maar die ouse naam is, iets met die E, soos Alvin of nu hier ek kan het doen, maar ek weet hy was een fucking moos. Ja, hy was groot, hy was groot. Hy het gereeld aan shows toe ook gekom, maar hy het, ons het ook toe daarom sy sneakers gekry en soos paar t-shirts en so. Maar wat het gebeur met want Dafs het die tyd het hulle een plain shoe uitgebring, letterlijk, wit sool, pik zwart, met die Dafs teken. Met so'n lijn deur. Ja. Letterlijk, het een plain schoen. Ek kan het nie eens. Maar ek dink hulle het baie gevat by die Vans, die original Vans, soos die Jeff Rowley Vans. Ja, maar dit klink soos Vans, soos wat jy het verduidelik, klink het soos Vans. Ja, maar daar is nog steeds die beste skating shoes, Vans, vir my. Die Vans, maar die is ja, Jeff Rowley is, die Jeff Rowley Vans is my die beste, die mooiste. Ek het ons nog so gelang word. Die Jeff Rowley Vans is mos die shortcut. Die bottom cut. Oor mekaar, sorry. Nee, maar die Jeff Rowley Vans is mos die bottom cut. Ja? Ja. En dan is het letterlijk, hy is baie, soos hy sag, en hy is dun op jou voet, hy stuif. Het is een plain plat skoen. Ja. Waar cool shoe daar. En hy skyt nou al vir fucking jare moet dat ding, al vir fucking wat. Toe ons begin skyt het. Ja, dit is lang. En tegen weer dat hy... Ek en Lance het begin toe ons dan het 5 was, so ek was fucking, wat sê, 13 dan. Ja, ek, nee, ja, dit is 20 jaar terug. En ons is een jaar verskil, ek het die jaar, ek was daar 4 toe begin het. Ek en toe Lance het moest altijd raai, hy moest altijd een extra of 2 borde gehad. Ja, altijd. Hy het altijd die shit gehad. En die is, hy het soos, by sy huis, die moerse platform gehad. Dat is dit soos, jy hoef nie een skatepark te heen, daar was benches, daar was rails, alles was daar. Dat jy rankie hulle nie kak gegeen. Nee, my bro, sy het vir ons soos euros aangedraai. Maar sy was kwaai gewees. Nee, Tanny Rankie het gelab, sy sit soos, nee, die kinders geniet hulle self. My ma en Tanny Rankie is nog steeds vriendinne. Ach, maar dit is goeie mens, hy. Ja. Ek love our people, dude. Ons het groot geword saam met hulle. Ja, exactly, ons allemaal het al, fucking high bolt, as ek nou die bolte moet oploop en kak, ek dink ek pas uit, voor ek fucking boe is. Ek dan nog, ek het, oké, hierdie kan ek sê. Kan jy Wernse brieke onthou wat gefeil het daar? Ek denk ek was daar vir daar nie. So allemaal spreek het, want so van samen. Lans het al soveel keer daar neer gebliksem. Ons het op een stuk, wat het jy dit genoem, as jy so plat loop op die skateboard, en dan gaan jy so af. Ek weet nie wat jy doen nie, maar as jy nou sit daar boe, dan is dit soos die vinnigste manier om onder te kom. Jy stop jou gat, en jou fokke skoene so, jy op die grond neer. En dan go, dan is dit, dan is dit, dan is dit 30 sekundes, dan sê jy tot by die hoofstraat. Ja, lekker, dan go jy. Nou sal ek het nie doen nie, nou fokke stress ek te veel, ek weet wat ek kan probeer. Ek het die ene op my gat gesien daar, ek moet dit. Dit was net toe die jacarandas geblom het. En toe val die jacarandas. Toe glij op die voet. Toe my voet in hier sit. Toe is daar nie grip meer. Ja. En die wiele glijn, alles gaan het daar, dis, en jy is op, ja, dit is heavy, you know, ja, nee, fuck, dit is groot afdraan daar. Die jacarandas het ek ook op al geval, want ons het die skateboard gereed, ek het BMX gereed. Oeg, dit is harder val, daar is hard zweer. Want jy val pas hard, en dan val jy nog soos op jou bike, en in jou shin, yes, in jou eier, like alles, look. Grond, klippe in jou hande, want daar was die ergste, as jy verval met, en al die klippies so uit jou handen uit, of uit jou knie, of fucking iets. Nee, hy het een keer by Fort Klapperkop met sy skateboard afgegaan na boe, en ek het met sy kar gevolg met die GoPro. Ek weet nie of ek die GoPro gehad het, of jy die GoPro gehad, ek kan nie onthou nie. Ek het die GoPro op my kop gehad. Yes, dis dit, ja. En ek rij my, hy vat die curves mooi by Fort Klapperkop, en ons het nie die hele rand deurgehard het nie. Nee, kijk, jy het nou geen krisbloed. Jylle kan van hierdie ook? Nee, maar nou heel onder, is daar so, jy weet as jy mis nou oor die ding raak, dit is ook een pijpe waar jy oor raak. Om jou, excuse me, die skoepie te breek. Nee, maar dit is daar goed wat hulle gebruik vir die vee. Jy weet wat by plaas het, hulle moos die paal wat in die grond is, vir die vee nie om te gaan oorstap. Jy loes, jy met die kar, ja. Die man,
is daar af. Charles, ek jou bier. Asseblief. En ek besef nie en ek ry reg, ek besef nie wat aangaan nie, want ek ken nie die run nie, maar ek sien net ewe skielik jy met die man se hande ding vas daar. Ook een vlieg hy daar. So, jy was daar as ou spoorval. Ja. Daar is die kaakse, daar weet jy se hardloop by jou bene kan jy net nie hou nie, dan fucking val jy. Hey, wat dink? Ja, die momentum is te vinnig vir voet. Ja, fuck, want dis ek onthou dat ek ewen klein was man en hardloop jy by een van 'n plaas by 'n fucking lewe af. En naderhand fucking vlieg jy amper, want jy weet jy gaan die onder hard neer eet. Yes. Daai, mis kinders is bro. Nee, ek het baie seer gekry daai dag. Soos nou, imagine om hy shit nou te doen. Nee. Ja, as jy nou so moet val, is jy vir fucking 3 weke uit. Ja. Daai dag was jy die volgende dag so ja, die hele liggaam, die liggaam is stokstyf. Ja. O, heer, jy is die gewoonte. Ja. Sal dit nou nie maak nie. Nou sal jy fucking, ek meen, dis hoekom ek nou die dag toe speel ek weer 'n bietjie gitaar, nê. Ag ou, 5 minute toe is hierdie fucking spier so seer, nê. Want omdat ek dit so lank was in die nis, ek sê ek hier. Mens call it the other hand. Ek word oud, chong. The other hand. Dis ek die other hand. Hy net is oh, dit nou is gekom. Ja. Ek was 'n bietjie laat vir daai ingewik. Dink jy laat uit edit? Nee, fok, ek gaan niks, so ver as ek kwai. Mense is gewoond aan my wat sê vir op die podcast, so moenie worry nie. Nee, ek het jou getog gekyk. Ja, hulle weet al, fok. Ja, daai bra wat Rian Kruiwagen, fok of polisiekar, Jack Sparrow. Rian Kruiwagen, is die band se naam. Hy is tos nog, ou Kyle. Hy is die shit. Hy want dis hoekom want ek het soos ek gesê het, ek het mekaar geraak met die name en toe dog ek eers soos ek gesê het, ek het nog mail is soos jy mail het dalk 'n ding aan die maar ek dink jy moet tikke op Facebook check tikke. Ja, dit het my mekaar gemaak en taap. Ja. En toe toe sê ek vir hom, "Fok, kom join sommer daai aan." Maar te gelukkig het ek want toe sê ek vir hom, "Is dis mos mail?" Sê nee. Dus ek, "Wel, okay, fok, sorry. Cancel. Jy kom eers vandag." Fok jou. Ja, maar ek is baie lief vir hom, man. Sy is fucking great. Ou, jy. Sy mos is goed, ou. Dit sy sing fucking mooi, man. Ja, yes. Sy is goed, sy, en, ja. Nee, het is altijd lekker om, het is altijd lekker om te weten dat jy gig saam met haar doen, man. Want, yes, sy het een manier om een plek fokken net so warm te laat voelen. Maar ek het, soos, door die lockdown, sy het ook baie video's release, of soos, video's nie, maar, ja, maar soos, sy maak al vir die langrik muziek, ek. Is dit? Baie lang, man. Want, soos, ek het al eers ook nou onlangs, ontdek. Ek het nie hoe die volk ek op waar afgekom het, maar sy is fucking goed hoor. Ja, sy is slag, man. Sy is eindelijk waar goed. Wanneer denk julle gaan live shows weer kan begin? Het jy gesien wat daar nie met Pastel gedoen het? Pastel was die ouwe arcade. Ja, ja, ja. Dat moest hy pauze gemaakt. Ek blijf vergeet, dis die ouwe arcade. Elke keer sê iemand van my Pastel, en sê ek soos, waar the fuck is dit? Maar dan sê hulle, ja, is die ouwe arcade. En sê ek, oh, okay, fuck, ja, nou weet ek. Maar het moest, hy het so pauze gemaakt van wat sê, soos, ok, wat hulle gevra. Of wat het een competitie gemaakt, ok, fijn. Sê wat sy datum julle denk, ons eerste live performance gaan wees. Ja. En dan kan jy jou pot opbranden of something like that. En, so, Nee, ek het niks gesê nie, maar ek sê soos, ok, dit is die feit dat die plek iets, so iets niche het, waar is jou klaar, daar is, daar sprake daarvan. Moet sprake wees, ja. Daar sprake daarvan. Want obviously weet, hulle gaan hulle weet voor ons, want hulle is in die industrie, so. Ek kan nie wacht vir die dag, net om weer 'n bietjie live te kan jam. Yes, so, net om na 'n plek toe te gaan en chill, en die meid en al die muziek en so, ja. Die reis het lekker om my, het is soos om vir die camera te speel, dis nie dieselfde nie. Dit is die record wat jy moet nie. Want jy feed van... Jy blijf vir die camera sing. Ja, want ek meen jy feed van die mense af. Ja, die energie van die water. So jy kan sien, yes, die persoon fucking love it. Maak jy saam vir die rest, denk ek kakkie, maar jy kan sien, sê nou maar, die een persoon fucking love it. En dit is wat jou dan, dit pump jou nog meer op en dan... En dis wat mense ook nie verstaan nie. So like, jy gaan gig speel, wat jy... 100 mense gaan, ek gaan die gig speel waar jy 2 mense het. Ja! En die ding is, weet jy hoe lekker is het soms om vir mense te kan speel, wat luister. Partyker is die klein gigs beter as die groot gigs. Exactly, jy is fucking reg, dit is so. Wanneer is mense luister? Want soos, in die ou daar,
of nee, nee, oud daar nie. Maar ek bedoel, soos toe ons gespeel het, okay, dis... Voor lockdown? Nee, nee, voor... Lang voor lockdown. Chomp! 5 lockdowns terug. Lockdown is nou amper 100 daar, so dis ek is het 40 lockdowns terug. Maar, dit is so, soos dan speel jy die groot venues, dan soos, allemaal staan na en kyk en goed is, maar as jy in 'n klein venue is, dan voel jy almal se energie wat want hulle is daar want hulle wil daar wees. En dan soos daar's niks, jy kan nie daai gevoel vir iemand beskryf nie. Dit is soos want dit creëer 'n atmosfeer ook. Ja. Exactly. Dit maak 'n vibe. Ja, soos jy kan nie daai gevoel beskryf vir enigiemand. Daar's nie 'n naaste by okay, nee, ek het nou nog nie. Ek kan nie. Ek het nog nie fucking moerse drugs en kak gedoen nie, maar soos daar's nog enige high of wat ook al wat ek al gehad het. Daar niks kom naby aan dit nie, daar, jy, soos daai gevoel, as die kraat saam met jou fucking geniet wat jy doen en jylle geniet mekaar, jy kan dit nie in woorde sit nie, ja. Dit is fucking tosmal. Dis lekker as jy iets geskryf het, en jy speel dit en mense sing dit saam met exactly. Jy kry die aksie op dit. Ja, as hulle soos die lyrics en shit ken, dan daai, nee, jy kry sommer meteen die fucking boner op stage. Dis is die shows wat jy gespeel het na die show en die soos, fuck, wat het eindelijk gebeur? Soos, jy is so overwhelmed, jy vergeet jou eie fokke woorde. Ja. Exactly. Maar soos, wanneer denk julle, gaan live shows weer accept of toegelaat? Ek denk, dit is een ding wat gepaard moet gaan met paar ander dinge. Hulle gaan dit nie uit oopmaak. Want jy kyk, jy kan nie dit sê nie. Ek denk, op die feit dat hulle restaurante nou oopgemaak het. Ja, maar en casinos. September, Oktober. Maar, jylle moet nog daar... Drank moet eerst kan verkoop word in een venue, voordat ek denk enige ou met een gezonde verstand wat een bezigheidsman is, ja, dit so doen. Maar ten daai tyd behoor het al, want hulle, die borders lekker vir dalk daai tyd gaan oop. Ja. Ja, en dis een loose ding vir ons die borders, want die borders moet oopgaan, dis vir ons een loose ding. Ek gaan een vinnige ding sê oor die borders van die provincial thing, as jy al die ou paaie ry, is het vinnig om deur te gaan. Ja. Weet nie, ons moet tussen, Limpopo en in Mpumalanga. Ja. Is die grens. Ag, my broer het nie so permit gevra nie. O, raar. Niks. Wat? Nou, mense is relaxed, mense is chill. Ek dink hulle almal is ook net so fucking gatvol vir die ding. Ja. Maar ek dink net soos ek weet nie wanneer daar weer live shows gaan wees nie. Dit is ja, dit is 'n tricky ding. Dis eintlik so heavy unknown. Maar die ding is soos as jy nie as jy kan live show doen, dan gaan jy kan oor borders gaan, maar die ding is, dan gaan jy in ander dorpies gaan toer. Jy gaan in ander dorpies kan gaan speel. Jy moet 'n permit kry en dit klassifiseer as jou werk. Ja, so, maar ja, nee, maar die ding is, as jy kan speel by enige restaurant, sê jy in jou provinsie, sê jy by ander restaurante ook kan speel, dink ek. Ja, ja. Want is, dit is vir my weird, want is, met sport verstaan ek, sport is alles soos die kraas, is fucking, jy sit letterlik langs mekaar, ja, teen mekaar, fucking hoes en kak op mekaar en goeder, maar soos, met live shows kan jy kan tenminste social distance. So wat jy sê, rugby is a gentleman's game en football is a hooligan's game. Okay, ek het met voetbal en rugby. Nee, maar soos ek meen, even soos sorry. Ek vang nie daai fucking joke. Ek ja, yeah, wat ding is soccer. Ek weet nie wat Green Street hooligans is. Die sê dan van so. Rugby is a gentleman's is a barbarian game played by gentlemen. Soccer is the gentleman's game played by barbarians. Sorry, yeah. Ek's 'n moeë soccer. Nee, ek het al daai gesegde gehoor, maar soos met my is dit net soos ek dink hulle gaan dit eers kan doen as sports weer kan oopmaak. En dis ook social distancing is ook die groot ding. Want soos ek meen, ek kyk nou hier sien. Sodra daai konsep nog gevolg word. Hoe mal is dit dat social distancing 'n woord of 'n vrees geword het wat vir ons algemeen is? So as jy nou vat, ons moet in 'n plekkie gaan speel. Nee, exactly. Wat se plekkie kan as jy nou 'n klein plekkie vat om te gaan speel? Waar? Enige van die klein moodpubs wat live music kan. Wat my plaas. So, as jy gaan kyk, nê, Sing Shack. Ja. Bronkospruit. Dis 'n plek, dis 'n toe plek, klein, intieme, fucking lekker spot. Maar nog steeds, dit is wat... Maar die ding is, nou is het soos ook hy fine. Sing Shack is bekend vir hulle tunes, vir die bands wat hulle bring. En nou kan hulle... Nee, moet hulle verstaan, en hulle kost is ook amazing. Ja. Maar nou is het soos ook hy fine, maar die ding is, nou gaan jy Sing Shack toe, maar jy kan nie nie soek luister. Ja, ek denk, groter venues gaan meer kan benefit. Hulle gaan eerste kan benefit. Want soos... Die klein plekke gaan hulle te veel worry oor social distancing en al die kak.
En ons nog een limit van 50 mense wat ek dink nie vinnig gaan fokus skuif nie. 50 mense in jou perseel, nê? Nie klante nie, in die perseel. So dis staff included. So jy gaan soos 20 mense, ja. 25 mense laat inkom. Ek maak nie om te speel op so 'n plek as 20 mense as ek toegelaat. Ek gee nie om nie. Maar net vir die arme ou wat die plek besit. Want daai is vir hom as enige band van speel basies by so 'n klein plekkie. Dit is vir hom 'n trekpleister om daai ouens aan sy baard te lok of aan sy besigheid te lok en dan so wat sing shacks voorbeeld. Dan kry die ouens nou daar en dit is in plaas van 20 mense wat daar wees, kan daar 200 mense wees. Sien wat kom kyk. As ek ken nou die plek nie, maar jy hoor so dit doen maar almal in. Want soos ek het 'n podcast gedoen met Robert Pereira van wat Rampfest georganiseer. Dat ook georganiseer. Hy run basically fuck off bar. Okay. En soos toe ons daar gerekord het, toe hulle, dit was net voor die hard lockdown, toe hulle een maximum gehad van, ek dink net, ek kan nie onthou hoeveel percent mense mag aangekom het nie, maar dit is so depressing, dan sien jy soos hierdie stuk is afgesny met tyd, jy kom aan en jy met sanitizer, maar dit was nou nog voor die maskers fucking het ding was, maar dit kakou, dit is, ek weet nie, ek hoop dinge gaan vinnig weer normaal, maar ek ook. Ja, moes we vinnig. Ja, ek weet nie of het ooit gaan heeltemal terug gaan naar wat te doen, maar ek dink een paar mense gaan reg in 'n ander mindset hê. Paar mense gaan actually bietjie meer waardeer wat hulle het en jy weet jou alledaagse lewe. Mense kom nou agter hoe fucking baie net iets soos 'n Sondag brunch saam met iemand beteken het. As jy net gou by die bar gaan stop vir 'n bier of drie voordat jy huis toe gaan. Ja, dat was een lekker ding. Is ja, dat deel van jou, nou jou skille kan ek ja. En nou fucking nee. Nou is alles weg. Nou kan jy het 4 dae weer drank koop. Tussen sekere tyd die 8 tot 6. Ek kan nie donderdag op 'n Planiflex water gaan. Ja, precies my punt op. Maar dis is stupid, want nou beplan jy dit en dan soos ek weet nie, dis my net so vertraag soos dan koop jy net donderdag een kakkes vol drank. Ja. Wat maak jy verskil? Dit is vir my net... Dit nou, nee, maar dit is soos, hoe is dit, nee? Maak 40 vast, wat jy nou goed, jou voet gaan pis. Pas geen blink daar nie. Nee, maar dit is die maandag tot donderdag. Ja, nee, die maandag tot donderdag drank koop, my fok man. Ek gaan nie fucking donderdag drank koop om my te hou tot sondag nie. Ek sê maar ek drink alles vrydag klaar. Ja. Dit is ek nooi mense oor, kom ons drink. Ja. Ja. Dis net kort kom. Ja, fok. Dis gemaak om maar kort koop. Ek weet dis daarom in die mode is dit 'n normale ding. Ja. Ek weet in die ander plekke, wins is ek meen jy moet net neem 'n glas. Dit maak nie meer sin om... Jy skoor uit dat jy moet akkoord. Jy doe dit ook. Want jy krijg 22 kwart, man. Ek koop die liters, papa. Ek koop die rond nie. Ons het gisteravond... Gisteravond het ons... Nico was nou in Mooirivier of wat ook al. In Mooirivier? Nou, Bitrivier. Mooirivier. En... Charles het daar aangekom. Jy wil net iets kom haal het eintlik. Dis oorfoon kom haal het of iets, ja. En ek het toe gaan, ek sê toe vir my kom, ek gaan koop net 6 van hierdie blikkies. Stap af, gaan koop die bier, kom terug. Hy sê vir ons nie, 'n ander braaf van ons Pieter wil kom. Ja. En hy sê nie, hy het milk staat. Ou Erasmus, hy sê mooi. Ja, hy sê vir ons nie, hy het milk staat kort in sy kar. Ek het 'n kas gekoop ook maar vir hierdie week. Ja. Hierdie goud hierdie week. My manne staan nou so mooi op die kitchen counter. Dat is al hele kast uitgevat op vanoog. Toe hulle gestrand van my foto stuur met die black beer. Dus ek het soos, Jere Guinness, ek het soos nie my braas, dit is nie mooi. Stout. Dit is milk stout. Dit is lekker geloop. Nee, maar Jere, ek het baie lekker gelijk. Ek kan nog nooit milk stout drink. Is milk stout amper soos Guinness? Ja. Yes, ek kan nie, ek weet nie vir enige rede kan ek nie. Hy is anders as Guinness, maar hy is donker, baby. Ja, hy is donker. Hy peats, man. Ek kon dat nooit drink. Peats. Is jy ander woord vir hom nie? Once. Ja, daar is 5. Hy doen dit aan jou. Once. Dit is 5%. Ek ken die woord, maar ek kan dit nie nou sê nie, maar... 6%. Ek dink is 6%. Hy is 6%, ou. Ons het hy kort klaargemaak. Ach, het peats, man. Het jy geweet, Winter Lager is die selfde fucking alcohol level as Castle Lite? Ja. Wat?
Ek het nie geweet, die iemand van my sê, ek neem my nou taals praat, man, fuck off. Toe wees hulle vir my, dis vier. So asjeblief begin wind. Wat is Castle Light? Asjeblief wind toe drink. Ja, man. Maar wind toe is lekker. Die ding is, ek kyk na my finger. So die ding is, ek... Castle Light. Ja, 4%, ja, dan is wind toe 4%. How are you gonna call it? Nico Lager en Nico Light. Ja. Ja. Hey, ja. Maar die, daarom drink jy Black Label, so is Buffalo. Ja nee, ek drink Black Label en Castle Lite. Ek, eindelijk is my brand Castle Lite. Black Label fok my te vinnig op. Mm. Maar ja. Soos, dit is weird, nee, die punt, ja, die 1%, nee. Fok jou op. Maar soos, ja, ek het, is het dik geword in die fucking lockdown. Ja, ek ook man, 5 kilos. Opgesit. Ja, so is lucky, hey, 5 kilos. Dis fok wel, hey, pis het een paar keer en kan 3 keer aan, as jy like. Fok. Want soos ek het so besluit, of gedink, ek gaan die lockdown, nee, ek gaan elke dag lekker by die huis oefen, en ek, ach, fok, ek het in die hele lockdown 3 keer geoefen. En dis al soos 3 maande. Mijn bro, fok die oefening. Nee, want soos ek wat, die oefening moet kom, maar die oefening, my ding is like, dit, met die eerste 3 weke, was ek het soos, jy kan vir 3 weke, weet jy wat, hulle gee vir ons 3 weke. Nee. Ja, maar hulle vir julle gegee, ek moes werk. Ja, ek moes ook gewerk, maar soos, die ding is, soos, by die gym, weet jy, oké, jy kan nie daar rondstaan soos fucking Hank, en nie oefen nie, maar dan gaan jy soos een tos lyk. So, jy moet nou maar gooi. Jy sien jou velcro shorts, bra. Ek het al gesien met die gym. Active wear. Ja, active wear. Met die handskoene aan. Ek het die ski pant wat tot hier onder kom, met een kort broekie, en dan een vest wat hier onder... Ja, ek jok, ek het niks gedaan. Ek lach het so... Ek jou arm vast sit. Die Apple earpods, man. Ja, die earpods, jy mag nie baie sê. Dit is something like Mary, maar net in die oore uitlyk. Ja, want ek verstaan nie, dit is nou die nieuwe gymwear, dit is fucking ski pants, knopstars. Die dierse tak in my hartlepeers wil binnen. Ja, en hulle dra nie eens een broekie net om fucking die knopstars minder obvious te maak. Dit is net ski pant, knopstars en dan een vestie, ek weet nie, die goed moet, lyk my fucking nie tot in jou bel. Maar vir wat? Ok, daar is jy net tos frisse soos ek. Die ding is, as jy... Dat is wel lekker sexy. As jy op my level is, dan is dit anders. Die ding is, maar ek wil nie... Ek het een girl, so die ding is, ek is moeg vir fucking foto's pose en al soke goeie... Ja, so... En my workout routines en al ek... Nee, ek praat nou net los. Hashtag... Nutrilife. If I can... You can. Exactly, ja. Het jy gesien in die lockdown hoe baie van dit is van, ach nee, op iets, fucking oorals. Alles. Allemaal is nou fucking motivational speakers en fitness gurus en sê, this is another day, another challenge. Of zoiets, as het net hulle vir aan die son staan, met fucking een gympakkie aan. Weet jy wie is my nogals funny, is dit die fucking skalk bezuiden uit, he. Is dit die wat lock, lockdown, lockdown, dit is like, lockdown 23, level, wat like, lockdown 25, level 3, feeling positive. Wow, dat is waar ik meer met die afro. Ja. Hij heeft nogal funny goed, want dan zie ik hem, hij swingt al die hele tijd zo. Feeling positive, feeling good. Ja, en ik like het ook als hij zegt, fuck. Ja, maar hij is funny, ik like hem ook. Hij is mijn ouderdom daar, Brokkie, nee. Ja, maar hy is ons allemaal zo size, hy is sick. Hoe oud jy nou? 22, baby. 27 years old, 28. Ja. Fuck, maar hy doen nogal goed. Soos, ja. Ek het nog nooit, om eerlijk gewees van sy stand-up gekyk, of wat ook al nie, maar... Dis goed, ek het moet sê, dis goed. Hy is kakskerp. Hy had een roast gedoen vir Sumizi. Oe, ja? Weet mys wie Sumizi, die idol judge. Ja. En hy was een van die min Afrikaanse komediante wat hulle gekry het. Wat? En hulle het vir hom, ek denk hulle, ek weet nie of het Dian was, het hulle vir Kasper die Vries, nee, hulle het vir Kurt Dern gehad. Het hulle Kurt Dern geroost? Nee, Kurt Dern was even voor hulle. Ja, anyway, maar dan is soos, Skalk Besuidenhout het, soos, die daar die show gekill. Hy het allemaal uitgehaal en niemand kon hem fokken. Allemaal burn om, hy lacht, hy is daar fok jylle. Bijna kom nog, bijna kom nog. Die daar het hulle uitgehaal. Dat allemaal is net soos holy shit.
Yes, maar van die roast is fucking vicious. Ek weet nie of ek daar sal sit. Amerikaanse roast. Wat hulle gedoen, James Franco. Hulle James Franco geroast. Ja, ja, dit was 'n wille fucking. Maar nou moet jy weet wie allemaal op die stage was het hem geroast. Dat sy chomps. Yeah. Maar hierdie groot comedians, sê het Roger. Die Charlie Sheenian was fucking. Charlie Sheenian was ook goed. Daarin, en het julle die Pamela Anderson hier nog gekyk? Dit is die eerste roast wat ek ooit gesien. Ek het hem nog nie gekyk nie. Dit was die heel eerste roast wat ek, weet nie of het die eerste roast was nie, maar dit is die eerste wat ek gesien het. Ja, bra. Dat is fucking wel. En ze is ja. Ook is. Ja. Ze is ja. Ook is het zeker niet uit haar vagina uitgelopen. Dit is dus. Dit is heavy af. Ja. Nou, als je kijkt wie die kind wel gemaakt, Tommy Lee. Ja, nee. Dat is Tommy fucking Lee. Ik wil hij fucking hang. Ga je iPad. Ik kan nog steeds een lot of leeway. Ja, iPad apparently fucking a halve been. So, ik weet niet. Ek het nog net gehoor van hy, ek het nog in die video gekyk. Maar blijkbaar, hy en Pamela Anderson was getrouwd na 3 dae, wat hy mekaar gekeer. Ja, hulle was in Las Vegas gaan trouw. Ja, en toe hulle mos hy sextape gemaakt, dus was hy fucking slang. Sy piel. Ja. Fucking. Famous geworden. Dat is so fucking ding. Ja, maar dit is een fucking prop shop. Prop shop. Denk het. Ja, kijk bro, ek was een lightie. Ja, maar dit is al, dit is al oud, want apparently lyk haar ding soos 'n perkpiel. 'N Donkey piel. Weet nie fuck. No wonder Motley Crue was famous. Ja. Ah, dit is funny. Maar ja, fuck, hy is nou mos met so fucking een van die YouTuber getroud. Sy is 20 en hy is 50. Ek het weer belangstelling in Tommy Lee gekry nadat ek daai Netflix movie The Dirt gekyk. The Dirt was 'n baie goeie movie, man. The Dirt, die storie van Motley Crue. Die biopic van Motley Crue. Ek dink ek het jy Netflix? Machine Gun Kelly check het nog check het op, check het op, check het, check het, please check het. Is dit kwijt? Ja, allemaal haat Machine Gun Kelly, maar hy het actually baie goed. Hy het Tommy Lee gespeel, sê nie. Hy het Tommy Lee gespeel, die drummer. Hy is so maar gat, ons die ouwe. Ja, ja, ja. Tommy Lee ook, so dan, het hulle man so gespeel, dat bevokte movie, dit is rarig. Nee, fuck, ek, soos ek haat nie Machine Gun Kelly, dis net soos, hy, wat is hier soms nog bier as jy soek? Net glase. Ek het net die glase nie. Ja, is dat wel bier. Gaan vra, sal jy gaan binne vir Tanya of hoeveel bier drink? Sal jy gaan binne vir Tanya vra vir 3 bier asseblief. Moenie dink omdat ek Nico is dat jy jou duties moet doen. Nee, maar fuck. Moet raai dit. Ek wil die konversasie nou gaan maar sterre amper klaar. Maar ja, so wanneer kan mense wanneer ek gaan okay, maar hierdie podcast gaan ek nou eers release. Die volgende week en die week daarna. So, wanneer kan mense nog songs verwag en waar met hulle volgende week release ons Susie. Ja. Yeah. En dan ons sal 'n cover release die week daarna. Ok, kwaai. So, ek gaan alles op julle YouTube pages. Ja. Ok, kwaai. Want ek sal julle YouTube page ook dan net in die description. Ja, alles gaan op YouTube en op Facebook. Yes, fucking die koue maak my neus bloed. Ja, dat is kak, myne is ook so. Ik denk mensen hier fucking COVID als je neus loopt. Ja, of je fucking drugs en shit. Maar dan is dus niet, het is oké, volgende week wordt Suzy release en dan oor 2 weken gaan ons is nog in sprake oor wat se song gaan gereleased word. Ja. Wat gaan 'n cover wees? Wow. Gaan 'n cover wees en dan gaan ons ja, ons het klaar 'n paar goedjies wat ons besig is mee wat ons wil release. Ja. Stelselmatig, maar ek dink is eerste is Suzy en ja, check my uit. Gaan maar kyk wat volg daarna. Ja, nee, is bevolk, ek sal obviously al julle goed ook share en goed, dus. Cool, en ja, en dan, ek moet jou net add op Facebook, ons moet mekaar nie Facebook, dan sal ek julle tag op alles. Cool, en alles, man, oké. Want ek meen, ek is keen vir enig iemand wat iets anders try doen, fuck, en soos, ek meen, dit is, wat ons probeer doen is, ons stick to die fucking basics. Ja. Ja. En dit is ons doen waarvoor ja, ons almal try te fucking veel doen. Ons doen waarvoor ons lief is ja. En ons probeer net reg. Verstaan dit is dit moet is al. Maar jy moet onthou nee, tog ons almal inspire van dieselfde braas af op musiek, maar tog is ons ook verskillend. Ja, dit is jy tog iets anders, 'n ander idee of wat ook al. En soos, vir jou percussion en goed is, gebruik jy meer, soos wat precies gebruik jy alles? Ek het jy dit nou gevra, het ek jy nou gevra? Ek het een kagong, drum waarop ek speel. Wat is drum? Een kagong.
Okay, ek is tos dom. Okay, nee, as is dit 'n Cajun drum. Jy sit so op. Jy van daai groot is daai bokse waarop jy sit, daai kant. Is dit 'n snare en die O, ja ja ja. Ja, dit is snare aan die binnekant. So ja en 'n tambo en 'n shaker. Ons gaan nog 'n paar goedjies by kry, lekker. Enige lekker. Ja, uit 'n kick drum ook. Kick drum wat is later by sit. Jy weet dit hang maak af van jou gig, van jou venue. Maar dis cool, want dis is jy sien dit nie altyd hier nie. Ja, dis iets anders. In 'n black acoustic, is nie dis ja, en 'n full kick of 'n ja, en soos maar dit maak practice seker vir julle baie maklik. Ja. Jy kan seker by iemand se huis practice of iets. Ja, ons practice doen ons practice daarby by ons flat. So ons gaan 'n paar parkie practices doen. Ja, ons wil baie graag, ja. Die parkie jams is onder die lekkerste. Waar, wat is parkies jam hulle gewoonlik? Riddendale en Riddendale parkie en die ken jy die ferry parkie daar in 33ste laan. O, dis mos daai een wat so half op is. Ja, ja, ja. Ja. Daai parkie. Daai is 'n lekker parkie. Altyd maar even Riddendale. Ja, maar Riddendale parkie ken jy, lekker fucking lekker geraas. Ek kan lekker raas hom. En ek meen ek en Nico het een keer daar gespeel toe daar 'n random passerby gekom en die ou is 'n lyricist. Ja, hy bring sy boekie. Hy sien ons speel musiek en hy kom sit daar en hy vra kan ek 'n bietjie luister. En ons is altyd sê ja, kom. Ja. Yeah. En hy sê nee, hy skryf en hy bring sy boekie en ek en Charles het ons rook 'n vet fucking zolie. Ja, ek en hy het lekker gesit en rook en yeah. Ons is ons van jam. En daai park is moergroot. Hy moes hulle fucking gespot het of iets. Hy het ons gesien, ja, toe kom Chiller daar by ons en ons het fucking gejam en hy het 'n paar van sy lyrics gedoen. Dit so sulke unexpected goedjies kry jy baie keer in die parkies en maar dit is lekker, ja, want ja. Parkie vibes is anderste. Dis baie lekker. Baie lekker, ja. Ja, maar fuck. Ja, parkie jam is maar fuck, man. Maar nee, as jy lekker is jy 'n parkie jam kan doen en jou braas kan langs aan jou. Spreel een hekkie sek terwijl jy gitaar maak, ja, muziek spreel, hekkie ja, sek, jy bring een drink, soos op een sondagmiddag, drink een fucking wijnkie. Een fiets, ja. Ja. Wat een broekie saam, maar hebben man. Ja, fuck, maar soos een picnic al, een picnic party al, wat een fuck. Ik van een wijn glas en praat die tap om som uit die bottle uit. Ja, ja, fuck. Ja, ja. Man, fuck off, ek kan nie. Ek kan nie met een wijn bottle sit en fucking. Dit jou girls het was jou girls het dieste wyn. Wat jy raak gedoen. Ja, sy wou my met 'n fucking kop sla daai aand, maar sy het daai een aand toe sy so 3 liter boks wyn gekoop. En toe hardloop ek bietjie uit bier uit en ek sien een aand fucking bedryf, sy slaap al en ek tos hier rond, ek is besig ek luister podcast en ek weet nie, ek sê fuck rond. Jesus, drink ek omtrent nou hele boks op. Dit gebeur maklik. Dis nie moeilik nie. Dis maklik. As jy creative raak en begin exactly. Die vibe dan raak dit maklik. En ek is soos besig. As jy op die vibe is, if you get go is dan ja. Nog 'n bier, jy besef nie hoe baie jy vol exactly, drink soos, en rook. Ja, exactly. Want jy's met podcast, almal sê altyd, ja, fuck jy nou, rook tos baie. Ons rook meer in hierdie, ons het na 'n uur en 15 minute. Het ons meer gerook as wat jy normaal weg sou. Want die ding is jou hande moet die hele tyd besig wees ons praat kan. Nie met 'n jam. Dis is ja, maar sê jy die gitaar, dan laat hy klaaf, want dit moet trek volgens volgende jare. As jy gesels, ja, dan raak dit dus kom jy rook altyd so baie as jy kuier. Ja. As jy al is jy so by 'n tafel sit en kuier. Yes, dan rook jy die hele tyd. Maar ja. Man kyk al vier van ons wat kreatief is. Met die musiek en met jou goed. Julle verstaan as jy tussen as jy met ander mense collaborate. Jy is jy drink. Ja. Jy rook. Dis 'n social ding. Is dit nog iets 'n social ding? Ek dink dit daai is 'n baie groot ding vir die social vibe. Al die collaboration. Is die collaboration. Ja. Maar nie is ek dink soos ek en ek en een ding wat ek gesien van die lockdown ook wat baie baie cool is. Hoe mense ge-collaborate. Ja. I mean, ja, baie meer mense het ge-connect as wat daar sou, ja, nee. Op 'n ander level, nie live nie, maar soos digitally. Ja. Ek meen, ja, want ek meen dis soos ek gesê het, even in die lockdown, and I love it, want hoe meer mense by mekaar die ding kan doen, ja, hoe beter, ja. Want soos ek het altyd geweet van die ouens in die Kaap wat ook podcast doen en sulke goeder. Maar as gevolg van die lockdown het ons actually 'n podcast gedoen en ons mekaar leer ken en sulke goeder en wat bevolk gewees. Ja. En maar dis die ouens van bevolk. Ons sou dit nie gedoen het as gevolg. Wat was 'n ander podcast wat soms weer dit is mos wat Boeselig. Nee man, die ander podcast, die ouens soms weer gesels het ou wat fuck, ek weet nie. Nee man, die ander ouens wat die podcast ook wat ook 'n podcast het. O ja, dis van hulle weer praat. Yes, hulle is in die Kaap.
Ja, Talking Orangutans en Tafelmanere podcast. Dit is die ouens wat met weer gepraat het. Nice. En dit is cool, want as dit nie vir die lockdown was, het ons seker nooit gepraat. Ons like obviously mekaar so goed, sien hom op Instagram en alles goed, maar... Dit is 'n persoonlike connectie. Ja, ons sou nooit dit gedoen het, as dit nie vir die lockdown was. Maar hoe cool is dit, die feit dat dat daar uitgereik word, verstaan jy? Die feit dat is dit soos, ons het gesien met die music ook, met Skopgrond en met Bushrock ook. Dit gaan nie oor, okay fine, jy doen die selfde ding as ek nie. Ja. Gaan oor, luister bra, kom ons jam saam. Kom ons jam saam. Ons vat hierdie ding groot. Ja, kom ons try is. Ja, jy noem dit diversification. Dis al wat dit is. Dis diversification op die einde van die dag, as jy nou gesê. Maar die ding is, dit is daar is 'n goeie intensie, verstaan jy? Dit is geen slegte intensie nie. Wat iets. Dit is nie 'n slegte intensie. Soos as jy nou ons musiek moet luister, sê nou maar, ons skep 'n vibe, sê nou maar by kom ons vat sonne maak. Ons skep 'n vibe hierdie dag. Dis ons vibe, ons January dag, dis die tipe vibe. Lekker laatmiddag, sundown, feel ja. Good, turn die vibe, Chris. Skemer vibes, en dan kom die fucking rock'n'rollers. Ja, dan is het hard. Ja, yes. Rock'n'rollers op, die laat die avond en die goeders. Yeah. Maar ons wanneer die vibe skep, soos ons beplan een tour af Mozambique toe in December. Wow, well, okay. En dis die maar vibe. Maar is dit nou af, man? Dan moet nog af, man. Dan moet nog af, man. In 2020 is so ver een fucking groot fucking dilde in jou. En daar is apparently een fucking swine flu van... Ja, ek hoor, daar is nou weer swynvloes in. Ja. Hulle gaan anders. So, hulle gaan raak. Maar dis die vibe wat ons wil doen as ons in Mozambique is by die bars. Waar ook al, ek was nog saam met in Mozambique. Ja, jy het ons gesê, ons het laas op die aankom. Ja, net toe ek terugkom het van die... Jy was nog my tweede podcast gewees, ne? Ja, I remember. En nou is jylle my fucking 30ste podcast, ne? Ja, ek het wel gesê. So, cheers, dankie vir jylle. Kom ons, cheers. Cheers, man. Cheers, yo, China. Jy is my 30ste fucking podcast. Cheers. Ek waardeer het daarig waar is amper op ouderdom, man. Ja. Die keers, John. Ek moet nog so 3 podcasts gaan en sê ek my fucking... Maar... Ek skiep hierdie jaar. Excuse, ek skiep hierdie jaar. Ek word nie 'n jaar ouder hierdie jaar. Ja, hierdie jaar. Fuck hierdie jaar. Hierdie jaar beteken niks vir my. Hierdie jaar kan fucking... Daai jaar was 'n glitch. 2020 is daai glitch, man. Nee, ja. Dis daai glitch. Nee, want soos... Weet jy wat snaaks, nee? Jy was my tweede podcast gewees. En nou is jy met, of jy is deel van my 30ste podcast, en hulle sê altyd met podcast, as jy voorbij jou 7e podcast kom, dan weet jy, jy is passionate over. Soos mense stop gewoonlik, as hulle begin het, en dan voor 7, dan stop hulle. Is dit? Ek meen, nou is ek al op fucking 30, so ek nie kies nie, ek moet al fucking aan. Hulle mag gaan. Ja, hier is my 30ste podcast, en dit is lekker om julle te hee. Cool, dankie vir jou. Baie, dankie vir jou. En ek meen, at least, ek ken al julle fuckers, bra, jy is van die moot af, ons connect om het direct. Ja, net die boe, bra. Hy bly letterlijk net om die draai. Hy bly om die draai. O, ja. Nee, dat is fuck. Al, sê gou waar mense julle oor ons kan kry en dan kan ons hierdie oprap. Okay, so op Facebook gaan check Valtaki. Ja. YouTube Valtaki. Ja. So is basis die 2 main streaming platforms. Ons gaan deur YouTube hardloop op Facebook en ja, binnenkort sodra die EP klaar gerekord is, gaan ons op Spotify en Deezer en iTunes en iTunes. Maar ja, check volgende week uit, gaan op YouTube wees. Ja, ongelukkig hierdie, ek sal julle Annie en share as ek hierdie release. Volgende week het ek nou klaar jy nog gelaan. Ja, maar dit geet geen tijd. Ek gaan het nog steeds, soos julle release, ek gaan het nog steeds share en goed, obviously. Dit is perfect, maar is perfect. Ja. Want ja, kom eens check, want ek denk ja, volgende week wil ons release. Maar ek denk ja, die podcast kom eerst voor 2 weken uit, maar dit is perfect. Maar het gaan bevolk wees. En Goodmond sal by die EP launch wees. Ja, natuurlijk, fuck. Ons kan even... Snooie. Dankie. Dit is best kwaad. Ons kan even een pot doen voor die... Wat ons kan doen is, met die 1 augustus, met die Basking Blues gig, kan ons kyk of ons vir Oopmond, wat een bykie... Ja, ons kan nou bykie, nou gestop, dan kan ons bykie organise. Dat ons kyk of ons Oopmond kan betrokken kry by Basking Blues, verstaan? Ja, dit sal bevok wees, ja. Want soos ek sê, in hierdie industrie, ons gaan maar helpen waarheid. Ek dink is een baie cool thing. As jy kan live music stream, kan jy live podcast hardloop ook voor die stream ook. En tussen deur kan jy praat. Ja, natuurlijk. En sodra die act van die stage afkom, kan jy podcast. Ja, en gooi een bykie kommentaar en praat kak en maak jokes en soke goed. Het sal bevok is. Ja, lekker. Maar ja, baie dankie weer in dat jy gekom het. Ek doe baie dankie dat jy ook gehad. Jy is so shit, ek love jy.
Huis. We'll be right back.